Hartelijk goeiemiddag en welkom. Jy is ingeskakel op AFM, dis die klank van jou lewe. En ek is Cyril Verleeuwen saam met jou tot so skuins voor 3. So, die klugkonings van Suid-Afrika, Lefra Produksies, bring een van die mees suksesvolle klugte Bloemfontein toe. Het gebeur die 23ste en die 24ste September en speel by die Sandblessie Theater. Ons gesels nou so 'n bietjie met die regisseur en die vervaardiger Frans Swart. Frans, heel eerstens, hoekom is Lefra so suksesvol met sy klugte? Weet jy, die klug is natuurlijk een baie moeilike genre. Jy weet, ons het al baie ernstige dramas ook in ons lewe gedoen, maar eerstens moet jy sorg dat die mense omtrent elke 20 sekondes lag. Dis jou eerste uitdaging. Maar dan is daar natuurlijk soveel drade wat saamgetrek moet word en Bykoen is natuurlijk die meester volgens my in die wêreld. Ek was onder andere al by hom in Londen aan kantoor waar hy vir my gewys het hoe wiskundig hy die klugte basis uitwerk, sodat aan die einde van die dag moet al hierdie dinge moet dan nou saamkom en dan die story klaarmaak. En my groot meester in die klug van regie was Rex Gardner en hy het altyd gesê, jy weet, dat klug is die mees absurde ding wat eintlik nie regtig kan gebeur nie. Maar jy moet hom speel asof dit totale realiteit is. En ek dink dit is hoekom ons klugte tot vandag toe nog so suksesvol is en baie mense trek. Frans, watter klug bring julle vir ons en vertel vir ons so kortliks waaroor gaan dit? Weet jy, ons doen natuurlijk by Vrou se man se vrou, weer eens dink ek ook, dit is dalk een van Rykoenie se beste klugte en baie interessante story, John Smith is 'n Londense taxi bestuurder, maar hy is wettiglik getroud met 2 vrouens, Mary en Barbara. Die ene is nie 'n skelmpie of die ander ene is nie 'n skelmpie nie, hy is fisies met die 2 vrouens getroud en dan sy 8 ure by Barbara, dan ry hy 8 ure taxi en dan sy 8 ure by Mary en dan stap hy sy kop en dan daai stywe skedule van hom, die raak heeltemal die mekaar en dan tree die klug in werking en dan kan ek vir jou sê, dan is daar chaos op die verhoog. En ek het dit nou, alhoewel dit in Londen afspeel, het ek die Afrikaanse stuk steeds in Londen gehou, want jy weet ons taxibedrijf in Suid-Afrika sê heeltemal iets anderster as die taxibedrijf in Londen. So daarom het ons besluit, ons hou hom in die Londense milieu. So sê my gou 'n ding ook, behalwe vir die feit dat die mense baie lekker gaan lag, hoekom moet hulle gaan kyk? Ek dink na COVID het ons allemaal lach nodig. En weet, ek was nou weer aan daar by die theater en ek staan daar achter en hier stap Tanya uit en ek dog, die spelers nou iets erg op die verhoog is en ek vraag vir haar, Tanya, is daar iets fout? En sy sê, nee, weet jy wat, ek het my nou uit asem uitgelag. Ek moet net asem kom skep en ek moet sê, dit was my grootste compliment in my lewe. Dat sy moest net 'n bietjie uitgaan om te kom asem skep. Jy weet, net om weer te gaan lach. En ek dink, ons is nou op hierdie stadium in ons lewe dat ons werklik moet lach en ons nooi al die Vrystaters, lanklaas by die Sandblessie gespeel, dis theater wat ek myself opgespeel het jare terug, so ons sien so uit om weer in die Vrystaat te speel en Bloemfontein te speel, en natuurlijk die wonderlijke verhoog van die Sandblessie om die klug daar te leven. Alright, so dit gaan iets wees vir die oog ook, jy ons moet definitief kom kyk. Kaartjies, het jy om weg te gee? Ons gaan so 10 dubbelkaartjies weggee, baie makkelijk. Die ouens SMS ons net na 37338. En al jou vir ons hoef te stuur is Vrou, jou naam en van, en dan natuurlijk ook jou e-posadres. So baie makkelijk, die nommer is 37338. Frans, vir ons wat nou die wenners is nie, waar bespreek hulle? By Tech of Self 051-447-772 en dan het ons ook paar kaartjies by die besprekingskantoor www.ltickets.co.za. Riso Frans, baie dankie vir jou tyd. Sien uit daarna, die 23ste, 24ste, sien veel in Bloemfontein. Wonderlik, Cyril, ek hoop ons sien jou daar. Right, jy moet een lekker dag verder, hoor. Baie dankie vir die geselsie. So gesels Frans Swart dan nou ook die regisseur en die vervaardiger by Lefran Produksies met ons. Net op OFM, die klank van jou lewe, so hierdie komende naweek het jy ietsie om te kom doen in Bloemfontein. Maak seker jy bespreek dan kaartjies van jou. Ofwel, skryf in, wie weet, miskien wen jy dalk nog. Dan kaartjies ook, en kan jy een show dan die Sandblessie gaan kyk. Ek is Cyril Verleeuwen saam met jou hier op At Lunch, en dit word ook moontlik gemaakt deur VKB. Goeiemiddag.